Dit is die seisoen herfs en ons kan sien as ons die gordyne of die deur oopmaak, hoe alles besig is om te verander. Hoe die natuur vir ons sê, hierdie is die tyd van laat gaan. In Johannes 12 vers 25 lees ons juis dat ons as mense uitgenooi word vir hierdie tyd om te laat gaan en vir onsself 'n bietjie te sorg. Om vir onsself te sê, wat is hierdie dinge wat my so besig hou dat ek nie tyd aan my toewyding met God, met Christus spandeer nie? Wat is dit wat my so besig hou dat ek nie na my eie welsyn omsien nie? Dit is vir ons belangrik om ons goeie gesondheid, ons goeie geestelike gesondheid, ons goeie emosionele plek te wees, sodat ons juis hierdie geestelike lewe wat ons het en hierdie verhouding wat ons het met God, sodat ons juis dit kan uitleef. Sodat ons nie net oorlaai sal wees met alles nie. Hierdie tyd van laat gaan, sê vir ons, laat gaan van alles wat staan in daardie plek tussen jou verhouding met God, maar begin net weer daar om jouself toe te wy aan God, om jouself net weer aan God te gee en saam met God te leef. Nie deur net nog goed by te sit nie, maar om van sekere goed te laat gaan, sodat jy net eers vir jouself en jou eie liggaam en jou eie gees en jou eie siel sal sorg, voordat jy te veel bekommerd is oor die res van die dinge, of die res van die wêreld, of die res van die mense. Mag herfs ons herinner aan hierdie tyd van laat gaan. Kom skoon en sorg vir jouself. Begin daar by jouself en jou verhouding met God en om jouself net weer toe te wy aan God.